Goeiemôre en baie welkom by vanmôre se erediens. Mag jy vanmôre ook daar waar jy is iets beleef van God wat saam met ons teenwoordig is en mag jy ook iets van sy goedheid vanmôre ervaar in die tyd wat ons saam gaan spandeer. My naam is Dafrey Tron en ek is predikant in Toringkerk gemeente in die Parel. En dit is vir my 'n voorreg om vanmôre by julle as gemeente saam te kuier. As ons so saam is, weet ons dat Jesus Heer is en weet ons ook dat Jesus hier is. As dit julle gebruik in julle gesinne, steek 'n kers aan as 'n simbool van sy teenwoordigheid, ook hier waar ons vanmôre saam gaan wees. Estian het ook vir my gevra om die afkondigings te doen. Hy laat weet dat die nuusbrief reeds uit is en in die nuusbrief is daar 'n belangrike brief van die kerkraad af waarvan u moet kennis neem. Ook vir die van julle wat verjaar, dit is ook in die nuusbrief, baie geluk met julle verjaarsdag en mag dit ook 'n wonderlike dag en week vir elkeen van julle wees. Ons fotum vanmôre, Markus 1, 6-18, 'n roepingsteks, dis die roeping van Petrus en sy broer Andreas. Ons lees daarvan in Markus 1. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien waar hulle besig was om hulle werpnette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep gewees. Hy het vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Onmiddellik het hulle nette gelos en hom gevolg. Ek groet jou vanmôre in die naam van die Here wat vandag nog mense roep as vissers van mense. Waar U regeer, hemels is U majesteit, heilig U geregtigheid, U wat alles onderhou, U is ewig en getrou. In genade groot en ryk, bou U Heer U koninkryk, voordat ek kon kies, kon vra, het U seën my vloek gedra. Ek kon vind U het my gekry, voor ek nog my skuld bely. Al die heilige sin met woorde gerin en die skepping getuig met klanke wat juig. Grote God, aan U die eer. Sin met woorde gerig en die skepping getuig met klanke wat juig. Al die heilige sin met woorde gerig en die skepping getuig met klanke wat juig. Grote God, aan U die eer.
Kom ons bid saam. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy Gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal word. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en hoe ver en hoe hoog en hoe diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God, aan hom wat deur die krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Ons teksgedeelte vanmôre uit Johannes 21 uit, ons gaan lees daar saam vanaf vers 15 af. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Interessant hierso is dat Jesus vir Petrus op sy ou naam noem. Dit is sy voorbekeringsnaam. Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief. Nou lief, 'n woord wat ons nogal lief is voor om te gebruik, lief, maar in Grieks het lief dan natuurlik 3 verskillende betekenisse. Ons ken die liefde van agape, ons is bekend daarmee. Agape liefde is meerendeels 'n goddelike liefde, 'n woord wat ons baie in die kerk ook gebruik. En dan kry ons ook liefde in Grieks wat kleo is. En hierdie woord kom amper van Philadelphoi af, wat die Griekse woord is, maar jy kan iets hoor van philos, van broer, van vriend. So philos liefde is dalk ietsie meer as 'n broederlike of 'n vriendelike liefde. En dan natuurlik eros liefde. Eros liefde is meer eroties, dis 'n liefde tussen 'n man en 'n vrou, byvoorbeeld. Hulle antwoord hom dan: Ja, Here, U weet dat ek U liefhet. Hy sê toe vir hom: Laat my lammers wei. Jesus vra vir hom 'n tweede keer: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Jesus praat van agape liefde. Ja, Here, antwoord hy hom. U weet dat ek U liefhet. Hy antwoord met filio liefde. Hy sê toe vir hom: Pas my skape op. Vers 17. Jesus vra hom 'n derde keer: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het: Het jy my lief? En hy antwoord hom: Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Hy sê toe vir hom: Laat my skape wei. Dit verseker ek jou, vers 18, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil, maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Onthou, Johannes skryf nou 20 jaar na die gebeure. Petrus is al klaar dood. En dan skryf hy hierdie verhaal, vers 19, wat sê: Dit, verwysend na vers 18 toe, het Jesus gesê en daarom aangedui deur watter so dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom: Volg jy my. Met die lees van hierdie teks in hierdie week wat verby is daar verskeidenheid goed wat ons kan uitneem uit hierdie teks uit. Want vir verskillende mense beteken dit vir verskillende goed in hulle storie en in die tyd waarin hulle self nou bevind. Nou, vir baie mense is hierdie dalk net 'n mooi storie en is dit nie eintlik duidelik wat hulle nou vir vandag moet leer nie. Vir ander is dit dalk eerder weer iets van die wonderwerk wat Jesus met die visvang gedoen het, wat ons net in die gedeelte voor dit lees. En vir ander is dit dat ons in hierdie tyd van die kerkjaar, net na die viering van Jesus se opstanding, nie anders kan as om na Jesus as hierdie opgestane Here, hierdie opgestane Christus te praat nie. Ander sal dalk eerder weer wil gesels oor Petrus en sy verhaal met die kerk en hoe Jesus hom ook herstel het in die kerk en natuurlik is almal reg. Maar ek wil tog vanoggend 'n ander paadjie neem, juis omdat ek weer met hierdie teks besig was vanuit my storie ook en die manier waarmee die Here met my ook dan natuurlik werk met hierdie teks. Dat ons dalk so Simon God
al lankal ken. En dat God ons ken met al ons foute tussenin, maar dat hy nog steeds kom en elke dag ons kom kies. Dat hy weer en weer met ons probeer. Die vraag wat hy vir ons vra is, het jy my lief? Ek wil graag hê ons moet begin met 'n breër prentjie. Vandat die disippels se roeping begin het en Jesus gevolg het, Rob Bell se Dust het my gehelp om bietjie perspektief te kry van die aanvanklike roeping van die disippels. U kan dit gerus Google. Hy verduidelik dit so. Alle seuns moes op 'n baie jong ouderdom skool toe gaan om die eerste 5 boeke van die Joodse Bybel of die Torah, ons Ou Testament, Genesis tot Deuteronomium, te memoriseer. Op 8-jarige ouderdom was daar dan 'n tipe van 'n keringsproses gewees. Net die beste van hierdie studente kon dan verder gaan studeer het. Hulle moes die res van die Ou Testament dan gaan memoriseer. Die ander het dan begin werk by hulle familiebesighede, visvang of vakmanne. En dan rondom 15 jaar was daar weer 'n keringsproses. Net die beste van hulle word dan deur 'n rabbi genader en hy sou vir die rabbi kon vra, kan ek jou disipel dan nou word. Die rabbi sou hom dan ondervra het oor sy skrifkennis ensovoort. En dan sou hierdie rabbi nou besluit het of hy goed genoeg is. Dan sou die rabbi hom uitnooi om sy disipel te word. Maar belangrik is, die disipel sou nie meer net kopkennis leer. Hy sou as te ware soos die rabbi wou word. Dus word hy van daar af letterlik die skaduwee van die rabbi. Hy sou hom gevolg het oral heen waar hy gegaan het. En dan wanneer hierdie jong seun omtrent 30 jaar oud was, sou hy self as 'n rabbi leermeester kon begin optree. Jesus kom nader hierdie vissermanne met die woorde, kom hier, kom saam met my. Die rabbi nooi jou om die volgeling te word, om soos hy te word. Die feit dat hulle vissermanne is, beteken dan natuurlik dat hulle nie die beste was nie. Hulle was nie die beste op skool gewees en dalk het hulle al op 8-jarige ouderdom ophou skool gaan as jy sou wou. Maar Jesus kom en hy kom kies juis hulle. En hulle volg hom dadelik. En so begin 'n reis van 3 jaar lank waar Jesus sy disippels leer en oplei. Hy leer hulle oor sy koninkryk, hulle beleef wonderwerke, genesings, predikings, hulle kry verduidelikings in klein groepe oor sake en gebeure en mense wat oor hulle pad gekom het. Hulle word toegerus om self ook wonders te kom doen en die evangelie te gaan verkondig. Jesus maak hulle reg vir hulle opdrag om die bediening oor te neem wanneer sy taak hier voltooi is. Hulle herken hom as die Messias, maar hulle sien ook dat met sy aankoms in Jerusalem en gevolglike gevangenskap, kruisiging, dat hulle hom versaak. Die leier Petrus verloon Jesus self 3 keer, maar Jesus verskyn dan aan hulle. Hy wys dat hy opgestaan het uit die dood, dat sy vrede na hulle en hy bevestig ook hulle opdrag. Jesus verskyn selfs 'n tweede keer aan hulle saam met Thomas, sodat hy ook fisies kan bevestig dat die Here opgestaan het en lewe. Hoofstuk 22 sluit af met die volgende woorde van Johannes. Jesus het nog baie ander wondertekens wat hulle nie in hierdie boek beskrywe is nie vir sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God. En wat nou? Jesus se disippels gaan vang vis. Nou ja, van die ander evangelies help ons om te verstaan dat Jesus hulle opdrag gegee het om na Galilea toe te gaan en sy gees wat op hulle wag. Maar die manier waarop Johannes dit geskryf het, of dalk soos ek dit dan nou gelees het, lees ek anders. Na Jesus se kruisdood, maar selfs na Jesus al 2 keer weer aan die disippels verskyn het, is Petrus en sy vriende weer terug by die plek waar Jesus hulle aanvanklik geroep het. Hulle vang vis. Hulle plant nie kerke nie. Hulle stap nie rond en verkondig sy opstanding nie. Hulle gaan nie voort met die verkondiging van die evangelie van die koninkryk van God nie. Nee, hulle gaan vang maar weer vis. Ek sien al die koerantopskrifte. Disippels wys wat gebeur as jy nie die beste mense vir die job kies nie. Maar wat doen Jesus? Hy help hulle.
Hy gee om vir hulle, hy voorsien aan hulle behoeftes en hy laat hulle visvang. Hy doen weer eens 'n wonderwerk wat bewys dat hy die opgestane Here is en hulle herken hom dan ook so. En dan nooi hy hulle vir 'n ete waarna Jesus sy verhouding met Petrus herstel en hom ook in sy ampt herstel. Deur 3 keer vir hom te vra of hy hom liefhet. En ook 3 keer vir hom 'n opdrag te gee om na die kudde om te sien. Jesus verwerp hulle nie, hy verwyd hulle nie, hy seën hulle, hy versterk hulle in hulle opdrag wat hy vir hulle gegee het. Volg my. Wat leer jy vanmôre uit die teks uit? Die teks gee genoeg bewyse dat Jesus die opgestane Here is, dat Jesus leef. Jesus herhaal na sy opstanding weer eens sy roeping vir sy disippels, vir my en vir jou, om sy koninkryk uit te bou en van ander disippels te maak, selfs al is die mense nie altyd reg of opgewasse vir die job nie. Ons het nou weer in hierdie tyd waar ons in isolasie is, word ons herinner aan Jesus wat as 'n opgestane Here is en wat as 'n opgestane Here ook leef. Een wat regeer ook oor ons. Een wat sy kerk dieselfde opdrag gee tot hy weer kom. En wat ook aan ons en aan sy Heilige Gees kom gee het om ons te help. Dis nog steeds sy plan. Maar doen ons as kerk dit, ek en jy wat hierby ingesluit is, of sukkel ons ook maar om gefokus te bly op dit in hierdie wêreld rondom ons sluk ons in? Hoe help ons mekaar? Ons het nodig om te besef dat ons uitgenooi is om elkeen ons roeping saam met ons gelowiges te leef. Saam met ons geloofsfamilie te leef. Daar waar ons woon en daar waar ons werk. Daar waar jy saam die Bybel lees en bid, daar waar jy mekaar versorg. Daar waar ons groei, waar ons as disippels saam leef. Selfs Jesus trek hier weer die hele geloofsgemeenskap saam en bevestig aan hulle roeping. En dan gaan hulle saam om hierdie roeping te gaan leef. Ons het mekaar nodig. Dit is 'n vraag wat die Here vir ons vra en dit is ook sy uitnodiging vanmôre aan my en jou. Dis Johannes 21. Het jy my lief? Het jy my lief? Het jy my lief? Volg my. Die verhaal word vertel van 'n dogtertjie wat tuis kom na Sondagskool en verskriklik bedruk lyk en teleurgesteld lyk met haar klasie en die reaksie van haar maatjies op die boodskap wat hulle die dag gehad het. En sy sê vir haar ma, ons het vandag geleer om uit te gaan en disippels van al die nasies te maak. En dit was wonderlik geweest. Nou, hoekom lyk jy dan so, vra die ma vir haar dogtertjie? Want almal het net daar bly sit, mamma, was haar antwoord. Mag die liewe Here deur die werking van die Heilige Gees ons help om op te staan en om uit te gaan en die goeie nuus te gaan deel. Beginnend sommer daar in die huis waar ons vandag saam is. En mag ons mekaar help op hierdie pad van disippelskap. Amen. Heilige Here, dankie vir Johannes 21. Dankie vir u liefde. Dankie vir eenvoud. En Here, jammer oor dit wat ons verkeer. En jammer dat ons gereeld gefokus raak op die wêreld rondom ons en baie kere vergeet van die roeping wat u vir elkeen van ons het. Dankie dat ons vandag weer 'n kans kan kry saam met Johannes 21. Dankie dat ons ook weet dat u opgestaan is en vandag hier saam met ons leef. Here, help ons en gee vir ons krag, want sonder u sal ons nie hierdie roeping kan uitleef in ons geloofsfamilie waar ons woon, waar ons werk en waar ons leef. As ons hierdie goed bid ons dit glad nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat u 'n groot en 'n heilige God is. Amen. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow.
When you